Welkom, welkom by Zel's Daily Dish. Ek het rys gemaak. 1 koppie rys, 3 koppies water, sout na smaak, 30 minute in die microwave. Ek is gebless met boontjies. Boontjies het ek opgesny. Aartappel, ui, eintlik was dit 2 klein aartappeltjies. Ek is geseën met aartappels. 2 klein aartappeltjies en onion. En hulle was omtrent so 40 minute in die microwave. Ek het pampoen gemaak. Ek is gebless met pampoen. Ek het dit in blokkies gesny. 2 eetlepels botter, halwe koppie suiker en in my pampoen is 2 teelepeltjies kaneel. En ek het dit gekook tot dit sag is in my stoompot. Ek het die hoender spices gegooi en in my oontjie gesit vir 'n uur op 180 grade en dit net halfway omgedraai en dit gebak. Ek het nie sous nie. Ek het sommer die hoender se olietjies wat ek op die rys gaan gooi. En dit is wat ons eet vir 'n Sondag aandete, want ek het eintlik bietjie laat kos gemaak. Ons was bietjie kerk toe en van die kerk af het ek by 'n vriendin 'n draai gemaak en toe ek by die huis kom het ek gekook. Laat weet my op 'n Sondag wat julle eet vandag. Like, comment, follow, share. En ek sê vir die Here dankie vir hierdie bord kos waarmee ons geseën is. Absoluut uit liewe Jesus se hande uit. Amen. Julle moet 'n mooi dag hê. Love you all. Be blessed. Bye.